Stel jou 'n werkplek voor waar beide werkgewers en werknemers floreer deur wedersydse begrip. Kollektiewe ooreenkomste is die ruggraat van sulke omgewings en vorm billike en gebalanseerde werksomstandighede. Hulle verseker dat almal se stem gehoor en gerespekteer word. Volgens artikel 213 van die Wet op Arbeidsverhoudinge is 'n kollektiewe ooreenkoms 'n skriftelike ooreenkoms rakende diensvoorwaardes of enige saak van wedersydse belang, wat tussen een of meer geregistreerde vakbonde en een of meer werkgewers, werkgewersorganisasies of albei gesluit word. Kollektiewe ooreenkomste kan verskeie werksaangeleenthede reguleer, insluitend lone, voordele, werkure of geskilbeslegtingsprosedures. Sulke ooreenkomste is bindend op die partye wat hulle gesluit het en, in sommige gevalle, op nie partye deur ministeriële uitbreiding. Ten slotte, 'n kollektiewe ooreenkoms ingevolge die WAF is 'n onderhandelde kontrak wat onderling ooreengekome diensvoorwaardes tussen erkende arbeids- en werkgewersliggame formaliseer. Dankie dat u by ons aangesluit het.